Is it done? Met een wijfkar hem ook. Met een plaat. Stunken, ja. En het bosje dat hij opzet is... Kom in die Ereveld af, hè? Het bosje is niet... Kom maar. Je krijgt dat zie die blaar laat aan de denk die pandiforum laat je denken aan een viool. Mm-hmm. En je krijgt twee, je krijgt lichtingstein en met lichtingstein is de vrucht zo groot als een appel.
Hierdie blom en kromatartes familie. Dis hibiscus en belensis. Hier van die. Hier daar is agter 'n blouwil op die tel. Die druk om. Kom maar waterdruppel uit. Suiwer skoon. Dan kan ek net 'n wysie druppeltjie weer uitkom. Ons kyk of hy wil uitkom. Blue kom, blou kom Lina. Nee, hy het nie. Sal kyk wat communal spiders. Wat is spider? Communal, is soos 'n community. En hulle sal hierdie, hulle sal hierdie gras en kom try byt. Wat hulle doen, hulle nie net week nie, hulle kom uit, dan sal hulle gogga vang, wat in die web is, en vat hulle binne in die nes in. Dan vir het, dan sien jy, van een van die minspinnekop wat nie mekaar eet nie. Die community, hulle maak, dit is nie regtig mooi webe wat hulle opsit nie. As jy ry baie keer op die N4, dan kreet jy in die boerense draad hang, die groot spinde raak webe, die spinde koppe. Dit is die grootte wat hy raak. Tussen sy boude het hy swart streep, as hy breë streep is, as hy wyfie. Amper ontzeggende streep is, as hy wyfie. Hier tone. Agter kussinkie. Is rond op die kant. En sy grootste is dit was hier. Maar kyk hoe daar, toe met die boom van, onder daar is, half net die klippe, daar is een wat ook eet.